Rutstel. Sê baie dankie, julle kan maar julle sitplekke inneem. Doodstil. Ons begin vanoggend met die baaikoorhandiging, die seremonie, en ons begin by die graad 8 A's. Ons vra dat hulle vir ons die saal sal binnekom. As hy, seuns en dogters, doodstil. Graad 8 A, soos die traditie bepaal, trek jy jou baadjie voor die skool aan en jy besef en beloof daardeur dat jy altyd ons skoolse naam sal hoog hou en ons kernwaardes sal uitleef. Deur respek te toon teenoor jou meerderes, gelykes en minderes. En dat jy altyd eerlik en stiptelik sal wees, en dat jy die nodige pligsbesef sal hê, en met trots jou baadjie dra. Die skoolwapen wat jy teen jou hart dra, het baie simboliek. Die arend simboliseer krag, die hekskei diensbaarheid, die gerwe oes op die arbeid, en die skild beskerming. Die roos liefde. Met die belofte is jy nou een volwaardige florrie, maar voordat ons jou baadjie laat aantrek, moet jy asseblief vir my sê, antwoord op die vraag wat ek nou daarbo gesê, die belofte wat ek gelees het, sê vir die skool, ek beloof. Kom ons sê, 1, 2, 3, gaan doen ons het gelijk, 1, 2, 3. Die VLR mag dan nou hulle help om hulle baadjies aan te trek. Tree net vir ons so 1 tree vorentoe, laat hulle agter julle kan inkom. Trek maar aan jou baadjie. VLR sal seker maak dat jou kraag reg is.
Nou kan ons vir hulle almal 'n lekker warm handeklap gee. Daar is nog een seun wat nie reg is nie. Goed, nou draai jy almal vir my na jou regterkant toe en dan beweeg jy af. Ons vra dat die 8 B's vir ons na die verhoog toe kom. Dankie, Floris. Goed. Graad 8b. Soos die traditie bepaal, trek jy vanoggend jou baadjie voor die skool aan en jy besef en beloof daardeur dat jy altyd ons skool se naam sal hoog hou en ons kernwaardes sal uitleef deur respek te toon teenoor jou meerderes, gelykes en minderes. En dat jy altyd eerlik en stiptelik sal wees, dat jy die nodige pligsbesef sal hê en met trots jou baadjie dra. Die skoolwapen wat jy teen jou hart dra, het baie simboliek. Die arend simboliseer krag, die heukskei diensbaarheid, gerwe die oes op die arbeid en skild beskerming, die roos liefde. Sê vir my met die tel van 3 vir die skool dat jy beloof jy sal hierdie belofte nakom. 1, 2, 3. Daar is hy, dankie. Ons vra dat jy nou so 3 vorentoe skuif en dat die VLR net jou baadjie sal aantrek. Hierdie leerlinge sal dan ook graad 8, as ons dan nou klaar is in die saal, word daar ook 'n foto van hulle geneem, soos jy weet, en dan wat beskikbaar is, later by meneer De Pre. Kom ons geef hulle allemaal 'n lekker handeklap. Almal van julle draai na julle regterkant toe. Nou kan julle afstap. Môre gaan dit goed. Ons vra dat die 8 C's vir ons na vorentoe kom. Dankie, Floris. Streef ons tree vorentoe asseblief, al die graad 8, skuif bietjie vorentoe.
Graad 8 C. Soos traditie bepaal, trek jy vanoggend jou baadjie voor die school aan en jy besef en beloof daardeur dat jy altyd die school se naam sal hoog hou en ons kernwaardes sal uitleef. Die respek te toon teenoor jou meerderes, gelykes en minderes. Die altyd eerlik en stiptelik sal wees en dat jy die nodige pligsbesef sal hê en met trots jou baadjie sal dra. Die skoolwapen wat jy teen jou hart dra het baie simboliek. Die arend simboliseer krag, die heksky diensbaarheid, die gerwe die oes op die arbeid en die skild beskerming, die roos die liefde. Ek gaan 3 tel en dan sê julle almal ek beloof. 1 2 3 Dankie, ons vra dat die VLR hulle baadjie sal aantrek. Jy mag jou baadjie aantrek. Goed, jy kan nou na jou regterkant toe draai. Kom ons gee vir die 8 C's 'n lekker hande klap. Baie dankie. Graad 8 D. Soos die traditie bepaal, trek jy jou baadjie vanoggend voor die school aan en jy besef en beloof daardeur dat jy altyd ons school se naam sal hoog hou en ons kernwaardes sal uitleef die respek te toon teenoor jou meerderes, jou gelykes en jou minderes. Dat jy altyd eerlik en stiptelik sal wees, dat jy die nodige pligsbesef sal hê en met trots jou baadjie sal dra. Die skoolwapen wat jy teen jou hart dra, het baie simboliek. Die arend simboliseer krag, die heksky diensbaarheid, die gerwe die oes op die arbeid, die skild beskerming en die roos die liefde. Ek vra dat jy 'n tree vorentoe sal gee. Almal van julle, staan net bietjie vorentoe. Ek gaan 3 tel en dan sê julle almal gelyk ek beloof. 1 2 3 Jy mag nou jou baadjie aantrek. As hy Floris, kom ons klap vir die 8 D's lekker hande. Draaif my na jou regterkant toe. Almal se kraag is reg. Daar sê jy mag maar afstap. En dan nooi ons nou na die verhoog, die 8 E's.
Môre. Graad 8E, staan vir ons net so vorentoe, tree vorentoe almal. Dankie. Graad 8E, soos die traditie bepaal, trek jy vanoggend jou baadjie voor die skool aan en jy besef en beloof daardeur dat jy altyd ons skool se naam sal hoog hou en ons kernwaardes sal uitleef. Die respek te toon teenoor jou meerderes, jou gelykes en minderes en dat jy altyd respek sal toon en die nodige pligsbesef sal hê en met trots jou baadjie sal dra. Die skoolwapen wat jy teen jou hart het of dra, het baie simboliek. Die arend simboliseer krag, die heekskei diensbaarheid, die gerwe die oes op die arbeid en die skild beskerming, die roos die liefde. Ek gaan met die tel van 1, 2, 3, gaan jy vir my sê hardop, ek beloof. 1, 2, 3. Kom ons klap vir hulle lekker hande. Jy mag nou jou baadjie aantrek. VLR sal help net om jou kraag reg te maak. Asai, baie dankie. Kom ons klap vir hulle weer lekker hande. Jy mag na jou regterkant toe draai, graad 8, en die verhoog verlaat. Dan nooi ons na die verhoog die volgende klas, 8F. Môre. Sê, baie dankie. 8F, draai vir ons na die skool toe. Tree vir ons, so tree vorentoe, dat julle net genoeg plek het. Daai seuns kan bietjie links beweeg. Gaan bietjie nog uit. Daar is hy. Graad 8F. Soos die traditie bepaal, trek jy vanoggend jou baadjie voor die skool aan en jy besef en beloof daardeur dat jy altyd ons skool se naam sal hoog hou en ons kernwaardes sal uitleef. Die respek te toon teenoor jou meerderes, gelykes en minderes. Dat jy altyd eerlik en stiptelik sal wees en dat jy die nodige pligsbesef sal hê en dan met trots jou baadjie sal dra. Die skoolwapen wat jy teen jou hart dra, het baie simboliek. Die roos is die liefde, die gerwe die oes op die arbeid, die skild beskerming, die arend simboliseer krag en die heekskei diensbaarheid. Ek gaan nou 3 tel en dan op die telling van 3, dan sê julle allemaal gelijk, ek beloof. 1, 2, 3. Jy mag nou jou baadjie aantrek.
uit jou krag. Goed, kom ons klap vir hulle lekker hande. Jy kan nou na jou regterkant toe draai en die verhoog verlaat. Dan nooi ons nou na die verhoog, die 8 G's. Floris, jy is doodstil. Staan net so'n bykie uit mekaar het, dat jylle net daarom jou baaikie kan aantrek. Morgen. Graad 8 G. Soos die traditie in Hoërskool Florida bepaal, trek jy vanoggend jou baaikie voor die school aan, en jy besef en beloof daardeur, dat jy altyd ons schoolse naam sal hooghou, en ons kernwaarde sal uitleef, die respekte toon teenoor jou minder is, gelijk is en meerder is, dat jy altyd eerlik en stiptelik sal wees, en dat jy die nodige pligsbesef sal hê en met trots jou baaikie sal dra. Die gerwe op die oes, op jou skuld, wat jy teen jou baaikie het, is arbeid, die skuld beskerming, die roos die liefde, die arend krag, en die jukskei diensbaarheid. Op die telling van 3 sê jy klip hard dan vir ons, vir die school, ek beloof. 1, 2, 3. Staan vir my 3 vorentoe, allemaal van julle, en dan trek jy jou baaikie aan. En haal jou kraag uit hoor. Haal jou kraag uit, sien. Was hy, Floris, kom ons klap vir die 8 G's, lekker hande. Jy kan nou na jou regterkant toe draai. Draai rechts en dan verlaat jy die verhoog. Ons nooi dan die 8 H's na die verhoog. Hierdie seuns het vir ons bietjie vorentoe skuif, julle 8 wat reeds sit, want die ander 2 klasse gaan nie inkom nie. Skuif bietjie vorentoe. Graad 8 H. Soos traditie bepaal in Hoërskool Florida trek jy vanoggend voor die school jou baaikie aan
en jy besef en beloof daardeur dat jy altyd ons skoolse naam sal hooghou en ons kernwaarde sal uitleef, die respek te toon teen jou meerderes, gelykes en minderes. Jy beloof verder dat jy altyd eerlik en stiptelik sal wees en dat jy die nodige pligsbesef sal hê en met trots jou baadjie sal dra. Die skoolwapen wat jy teen jou hart dra, het baie simboliek. Die arend simboliseer krag, die heekskei diensbaarheid. Die gerwe die oes op die arbeid, die skild beskerming en die roos die liefde. Met die tel van 3 gaan jy vir die skool hardop sê, ek beloof. 1, 2, 3. Jy mag nou jou baadjie aantrek, die VLR sal jou help. Goed, nou kan jy na jou regterkant toe draai en die verhoog verlaat. Kom ons klap vir hulle lekker hande. Terwyl hulle afstap, is dit vir ons vanoggend 'n voorreg om vir dominee Pieter Nel Klopper by ons welkom te heet. Ons gaan vir hom vra of hy na die verhoog toe sal kom. Ons gaan eers die graad 8 geleentheid gee om te sit. Gaan vra hulle die graad 8's vir ons sal opstaan, allemaal. Omdraai en na julle kyk. Dankie. Graad 8, jou oriëntering is verby, jy het jou baadjie ontvang. Jou bloed is groen, jy is 'n arend, bo al, liewe Jesus se witbroodjie, en jy is jou ma se mooiste, beste, slimste en oulikste. My gebed vir oggend vir jou is, mag julle mekaar vertrou, in mekaar glo, en altyd mekaar respekteer. Sien die mooi en die positiewe in mekaar raak, blye span, blye ongelooflike groep kinders en spreek altyd hoop en seën. Ek gaan vra dat die hele skool sal opstaan en hulle gaan vir die skool die skoollied sing. Doodstil. Thank you.
Ek gaan vra dat hulle omdraai. Kom ons klap vir hulle allemaal lekker hande. En dan neem ons ons sitplekke in. Seuns en dogters, soos ek gesê het, formaliteit is dan nou afgehandel en ons begin die week op die regte manier en ons vra vir dominee Pieter Nel Klopper om vir ons die saalopening waar te neem. Baie dankie dominee. Baie dankie meneer Katske en personeel, dankie vir die wonderlike voorreg om vanoggend hier te kan wees. Ek wil julle vertel van 'n man met die naam van Emil Zapotec. Emil Zapotec. Nou, meeste van julle sou nog nooit ooit sy naam gehoor het nie, en het is een naam wat totaal en al onbekend was. Nou, hy het in 1952, met die Olympiese Spele, het hy nie net die gouden medaille gewen vir die 5000 meter, vir die 10.000 meter, en vir die marathon nie. Dit is baie uitsonderlik om dit reg te kry. So vir die 5000 meter, 10.000 meter, en vir die marathon, wen hy die gouden medailles, en hy slaan die rekords ook. Hier van 1949 tot 1951, toe het hy 69 wedlope na mekaar, het hy gewen. Nou, baie ouens in die atletiek wereld beskou hom as een van die beste atlete, indien nie dalk die beste wat ooit geleef het nie. Maar die skrywers en die sportskrywers en die ouens wat iets van atletiek af geweet het, het gesê, maar hulle verstaan nie, hulle verstaan glad nie, hoekom hierdie ou so goed gedoen het nie, hoekom hy so presteer het nie. Partij van die ouens wat geskryf het oor sy hardloopstyl, sê, dit het gelyk as sy hardloop, asof iemand hom met 'n mes in die hart gesteek het, en hulle hardloop hy nou so. Partij ouens sê, hy het 'n mes in die hart gehad, en het gelyk asof hy 2 skerpioene in elke voet gehad het. Hy het so snaakse, waggelstap, hardloopstyl gehad. En dan sê hulle, so terwyl hy gehardloop het, het het gelyk asof hy met 'n seekat ook nou nog stoei. So, hy het vanuit 'n fisiese oogpunt, het hy glad nie al die, hy het nie soos 'n Usain Bolt gelyk, wat lekker lank en groot en sterk en atleties was nie. Hy was so 5'7" groot gewees, vanuit 'n fisiese oogpunt glad nie, imposant nie, 'n sat hardloopstyl gehad. En die ouens kyk so na hom en hulle sê, maar hoe op dese aarde het 'n ou wat so pateties lyk en so pateties hardloop, hoe het hy dit reg gekry om die wereld se beste atleet te wees. En toe gaan hulle terug en hulle gaan kyk na sy militêre rekords. En op sy militêre rekords het daar net een ding gestaan van Emil Zapotec. En daar het gestaan, hy het volhard. Hy het deurgedruk. Hy het aangehou. Hy het nie handdoek ingegooi nie. En hierdie ou vertel, hy sê, hoorie, eendag sal iemand dalk al sy rekords breek. Hy sê, maar as daai ou harder oefen as wat hy geoefen het, dan sal hy seker sy rekords breek. Hierdie ou was so ekstreem gewees. Hy het partykeer het hy 'n gasmasker gevat en dan het hy met die ding geoefen en gehardloop om homself van suurstof te weerhou en homself te stoot en sy, soos hulle in Engels sê, te push om verder te kan gaan. Hy het op 'n klomp geleenthede het hy daar om die atletiekbaan het hy so hard geoefen dat hy flou geval het. Hy het uitgepaas. Hy was nie by vir 'n paar minute nie. Hy het sy vrou op sy rug gevat en dan het hy kilometers met haar gehardloop. Hy het sy vrou op bande gesit in die sneeu en dan het hy haar gesleep. En hy het op 'n stadium toe sê hy, luister, jy kan nie van die grond af spring tot op die tweede verdieping nie. Hy sê, maar hoorie, as jy elke dag 'n trappie vat, een trappie vat, dan kan jy tot op die 10de of die 20ste of die 30ste vloer klim. Nou, hier is wat ek weet van elkeen van julle. Julle drome, julle ideale, julle doelwitte, en het mag dalk akademies, en het mag dalk op die sportveld wees, het mag dalk kultureel wees, of dit mag dalk op elkeen van die terreine wees. En dan het jy drome vir die lewe voorin toe. En hoe gaan jy dit maak,
En misschien is jij niet die slimste. Ik weet meneer het nou gesê, al die graad 8, ons weet jy is jou ma se slimste, se beste, se mooiste, se enigste, se oulikste. Maar partij keer as jy hier so in die grootskool kom, dan kom jy achter, maar jees, maar hier is een paar ander slim manne. Hulle is goed met wiskunde en wetenskap en tale, en hier is een paar eens wat vinnig kan hardloop, en jees, en hier is een paar eens wat net natuurlijk, cultureel goed is met de klomp goeders. Almost anybody can achieve almost anything if they work at it long enough, hard enough, and smart enough. Wat jij nodig het, is een bykie vastbijt. Wat jij nodig het, is een bykie deerdruk. Wat jij nodig het, is een bykie aanhou. En het deer te zien. En als jij lang genoeg, als jij lang genoeg, hard genoeg daaraan werk, genoeg effort, genoeg tijd, genoeg moeite en jou passie inzet. En hoe werkt het hier op school? Want paar keer, partij keer kom ons hier en ons, is maar net soos een veerkie dier die lewe, nee, en dan ergens so dier die loop van jou lewe, dan ontdek jy jou passie. My vrou se broer, hy het vreselijk droog gemaakt op school, hy het nie rare geweet wat hy wou doen nie, en toe op die universiteit kom, hy het Bekom geswat, dit is veronderstel om jou 3 jaar te vat om die graad te kry, maar toe vat het om 6 jaar om sy graad te kry, want hy het so gekeier, maar toe ontdek hy sy passie, en toe ontdek hy sy passie, en hy begin harde aan werk, en vandag sal jylle op radio RSG, die van jylle wat na ekonomiese verslae luister, dan sal jylle omhoor, Chris Weemeyer, dan praat hy daar, want hy het hard gewerk, hy het sy passie ontdek, en hy het ingesit, en daar het 'n geweldige verskil in sy leven gekom. So ek wil jylle vandag aanmoedig, nie handdoek in te gooi nie, nie te gaan leen nie, nie moedeloos te raak nie, want daar is tye wat jy partij van hierdie vakke jou gaan moedeloos maak, en daar is partij keer wat jy voel, jy gaan net nie die rekord slaan nie, en partij keer gaan jy voel, jees, maar ek het net nie genoeg kracht en energie om die ding te doen nie. Ons kry die aard van ons werk, kry ons met baie mense te doen, wat besluit om handdoek in te gooi, wat besluit om te gaan lê, en die einde aan hulle lewens maak. Almost anybody can achieve almost anything if they work at it long enough, hard enough, and smart enough. Ons kan nie allemaal goed wees in alles nie, maar vra die Heere, laat hy vir jou sal wys, wat jou talent, wat jou gawe, wat jou passie, en dan begin jy daar fokus, en begin jy hard daar aan werk. Hebreërs 10:36 sê vir ons, volharding is wat jy nodig het, om die wil van God te doen, zodat jy kan ontvang wat hy beloof het. Volharding is wat jy nodig het, om die wil van God te doen, zodat jy kan ontvang wat hy beloof het. En volharding is ook waar geestelik. En partykeer gaan ou lang bid vir dinge, en jy gaan aanhou bid, aanhou lees, aanhou vra, aanhou soek, aanhou krap, totdat die deurbrake kom. George Mueller, wat een van die geloofshelde in die 18e eeuw was, hy het een kinderhuis begin vir kinders, en hy het 100 kinders gehad, vir wie hy elke dag moes kos gee, en hy het glad nie sy financiële behoeftes bekend gemaakt. Maar een van die dinge wat hy onder andere gedoen het, en hy was een ongelooflike geloofsheld, maar hy het vir 5 van sy vriende het hy gebid, dat hulle die Here sal leer ken. En vir een ou het hy 5 jaar gebid, en vir die volgende ou het hy 15 jaar gebid, en die ander ou het hy 25 jaar gebid, en vir die ander ou het hy 40 jaar gebid, voor hulle tot bekering gekom het, en vir die een ou het hy 55 jaar gebid, en hy het nog nie tot bekering gekom nie. En toe is net so voor Mueller se dood, toe vraag hulle vir hom, nee, maar wat het die Here nou gedoen met hierdie antwoord? Hy sê, die antwoord kom, mens moet net volhard, en deurdruk, en aanhou, en vasbyt. So ek wil regtig vir julle vra, ek wil julle uitdaag, ek wil julle aanmoedig, partykeer is dit nie makkelijk op school nie, partykeer is dit nie makkelijk met maats nie, partykeer as jy 'n volwassene is, partykeer is dit nie makkelijk by die huis nie, moet nie handdoek ingooi nie. Met die Here se hulp, sê David, spring ek oor 'n stadsmuur, met die Here se hulp, loop ek 'n bendestorm. Almost anybody can achieve almost anything, if they work at it, long enough, hard enough, and smart enough. Kom ons bid saam.
ons Vader wat in die hemel is, Here, ons wil u seën op hierdie skool afbid. Vader, en dan wil ons in besonder vir meneer Katske en die personeel bid, en ons bid vir hom as hoof, Here, dat u vir hom sal seën. Here, ons bid dat u vir hom die wysheid, die insig sal gee, wat hy nodig het om hierdie skool goed te lei. Ons bid, Here, dat hy altyd 'n positiewe, motiverende invloed op die personeel en op die kinders sal wees. Vader, ons wil vra dat u engele sal opdrag gee om hulle rondom hierdie skool te trek. Ons bid vir hierdie kinders, ons bid dat hulle nie in die versoeking sal kom nie. Ons bid, Here, dat hulle hulle talente, hulle gawes, hulle passies, dat hulle dit sal ontdek en dat hulle dit somme van 'n jong ouderdom af sal begin ontwikkel. Here, en dan kom bid ons, help vir ons om vas te byt, deur te druk, aan te hou, goeders klaar te maak, deur te sien. Vader, partykeer is ek nie die slimste ou in die klas nie. Partykeer is ek nie die talentvolste ou op die sportveld nie. Maar Here, baie dankie dat u vir ons kom leer. Dat volharding wat is wat ons nodig het om u wil te doen. Dankie dat u vir ons kom leer. As ons volharding het, sal ons ook sien dat u beloftes waar word in ons lewens. Here, ons kom bid vir die hoof, bid vir die personeel, maar vir elke leerder, bid ons Here dat u vir hulle die fisiese, emosionele en geestelike krag sal gee vir hierdie jaar. En Here, dan bovenal bid ek dat hulle dit sal geniet en dat het lekker sal wees, dat hulle hulle werk sal geniet, sin en seën uit hulle werk uit sal put. Ek bid Here dat hierdie kinders wonderlike lewenslange vriendskappe sal bou, goeie herinneringe sal hê. En ons bid, Here, dat dit, dat u so stikkie vir stikkie in hulle lewens sal inbou, wat hulle vorentoe in hulle lewens gaan gebruik. Seën vir hulle en help vir hulle. Here, dan bid ons in besonder vir die matrieks. Dis 'n vinnige jaar, is 'n kort jaar, is 'n druk jaar. En help vir hulle, staan vir hulle by. En dan bid ons, Here, dat die doelwitte wat hulle het, dat hulle dit sal bereik en dat daar seën sal wees op hulle studies hierdie jaar. Ons bid dit, ons vra dit in Jesus naam. En almal sê, amen. Baie dankie, meneer. As hy Floris, ons sê vir Dominee Pieter Nel Klopper, baie, baie dankie vir 'n besonderse, mooi opening, ook vir sy gebede en sy toewyding. Hy kom 'n baie lang pad met ons, hy het oor die vakansie ook baie gekontak, en hy bid spesifiek vir Hoërskool Florida. Dominee, baie dankie vir alles, dankie vir jou gebede, en tyd wat jy opgeoffer het om vanoggend hier te wees. Kom ons klap vir hom, baie, baie lekker hande. Hy het gevra of ons hom sal verskoon, hy het 'n ander afspraak. Dan seuns en dogters, van my kant af, saam met haar verjaar, juffrou Audrey, se man ook, oom Ian Roots, ons sê vir hom ook baie geluk. Is daar iemand in die saal wat vanoggend verjaar? Amor, daar is sy, baie geluk vir jou ook, hoor. Hier is nog een, daar is hy, baie, baie geluk. Hoop jy het ook 'n heerlike en 'n baie mooi nuwe lewensjaar. Dan baie dankie Floris vir Saterdag in die hittegolf. Ek dink dit was seker een van die warmste dae. Het ons interhuis gehad. Baie dankie vir almal wat deelgeneem het, almal wat daar was. Is baie hartseer vir die wat nie daar was nie. Onthou ek het gesê as die water onder die brug is, is hy verby. Jy het groot uitgemis as jy nie daar was nie. Flori Magic, baie dankie, as jy nie daar was nie, maak seker dat jy Vrydag aand die bijeenkomst bywoon. Dan ook baie dankie vir die bergfiets wat plaasgevind het, juffrou sê dit het goed gegaan, en dan ook by die skiet, ons sê vir julle baie dankie, hulle was reeds by hulle eerste bijeenkomst gewees. Net ook dan by die skiet, hulle sê, ons nooi al die graad 8 spesifiek na die skiet toe, ons begin môre met die skiet, jy kan môre 3 uur daar wees, en dan as jy sou belangstel om te kyk wat hulle daar doen, dan kan jy daar 'n draai gaan maak. Dan die atletiek oefeninge, jylle weet daar is elke middag atletiek oefening, maak seker dat jy daarby uitkom. Hierdie week is dit die Fairlands open dag, so as jy kontak het met leerlinge daar, asseblief sprei die woord, sprei die skool se naam, dit is baie belangrik.
Wij starten met allemaal van jullie se basislijn evaluering. Alle vakken skryf hierdie toetse, doen jou best en baie sterkte. Hierdie is een baie belangrike week, seuns en dogters, dis die graad 12 uitslaa. Verskyn Vrydag. Ons hou styf duim vast vir ons 2022 matriekgroep, laat het baie goed gaan, ons glo dit het baie goed gegaan, hulle gaan ons trots maak, en ons dink aan hulle, dit gaan hier in die saal plaasvind. Dan hierna, as ek klaar is, gaan juffrou Daai Willie vir ons die atletiek uitslag gee, en sy sal dan ook alles rondom die geesbeker en die bijeenkomst van Vrydag, die geesvang en dies meer oor praat. Net baie vinnig oor die week, seuns en dogters, ons het hierdie week verskeie activiteite, specifiek dan, soos ek gesê het, al die ander sporte wat ook soos die skiet begin, ons sê vir hulle baie sterkte, en dan sê juffrou die skaak, allemaal wat skaak speel, ons het baie goeie skaakspelers by die graad 8's het ons gehoor, julle moet asseblief allemaal tweede pauze na O34 toe gaan en julle name gaan opgee. Steek gou jou hand op as jy skaak speel, al die graad 8's, allemaal hoog, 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 daar is sy, julle moet by O34 wees, dit is die klasse daar by die feestterrein, waar julle die puzzle gebou het, net so twee klasse aan, dis waar jy moet wees, gaan gee jou naam op tweede pauze. En dan hierdie naweek komend, in die klubhuis is die skaak interhuis. Ons sê vir al die skaakspelers, baie sterkte, en dan as daar ander grade is, waar daar nog kinders in die name wil gaan opgee, jy is ook baie welkom. Dan die boeke, seuns en dogters, as daar nog van julle is wat moet boeke kry, skrifte en handboeke, maak seker jy doen dit in die middag direct na school. Dit gaan nog steeds wees daar wat dit nou was. Ons sal dit van morgen af, of so, ons sal die afkondiging maak, dan sal ons dit skuif weer terug na die boekstore toe. Versoek jou baie vriendelik om asseblief jou naam in jou handboek te skryf. Dit is baie belangrik, en dan om jou handboek met sterk plastiek oor te trek. Hierdie is vir my baie belangrik, ons het daar in die personeelkamer gesê, ons gaan by Vrydag komend, hierdie week, gaan ons jou handboek begin terugneem, as jy hom nie oorgetrek het nie, want dit beteken dan, dat jy nie hom wil hê nie, en dat jy hom nie gaan oppas nie. So maak seker dat jy jou handboek oortrek met dik plastiek, jou naam is in hom geskryf, en pas hom op asof jou eie, ek sê altyd aan die einde van die jaar, jou handboek is 'n toonbeeld van wie jy is, jou persoonlikheid, want jy gee hom aan vir 'n volgende jaar se kinders, en dis belangrik dat jy dan die beeld uitdra. Dan sê sy dogter, sê juffrou al die graad 10 IT extra vak kinders, by juffrou Marie Jansen van Vieren, die IT extra klas kinders moet asseblief in B5 pauze hulle naam gaan opgee, dis baie belangrik. Dan is hier nog een ander afkondiging, redenaars, al die kinders wat hulle name neergeskryf het om aan die redenaars deel te neem, moet eerste pauze dringend in juffrou Rou se klas wees, juffrou Swanepoel se klas, vir 'n baie belangrike vergadering. Alle leerders wat hulle name opgegee het vir die redenaars. Dis baie belangrik. Dan gaan Bianca vir ons vandag die erekode lees, maar voordat dit gaan gebeur, vra ek eers dat juffrou Daai Willie na vore kom. Sy gaan vir ons die uitslag gee van die interhuis atletiek en dan alles rondom die feesbeker, ag die geesbeker en die smeer. Donderdag is daar net Jesus tyd, is ek gevra om af te kondig weer, en dan die interhuis het ek oor gepraat. Van my kant af, seuns en dogters, 'n baie mooi en 'n geseënde week vir julle allemaal. Kom ons klap vir juffrou Daai Willie lekker hande met haar verjaarsdag. Môre.
Net eers een paar afkondigings, dat jy een bykie meer in spanning wag. Die name van vrijdagse atletiekspan sal teen die einde van die dag opwees. Ek denk jy kan verstaan dat het nog niet kan uitwees nie, dit was nou nog eerst saterdag. Indien jou naam nie verskyn en jy wil deelneem, kom praat met my asseblief, dat ons jou naam opzet. Dan vraag asseblief dat allemaal by die oefeninge sal uitkom. Onthou, daar is nie wintersport oefening nou nie, tot en met 10 februari. So jy gaan allemaal atletiek oefening doen. Vrijdag neem ons hier by die school deel. Vir die volgende paar vrijdag in teendeel gaan ons hier deelneem. So ons verwacht, die wat nie deelneem nie, hier gaan wees om te ondersteun. Morgenochtend ergens sal meneer Botha afkondig. Al die kinders wat sy name op is by die aflos, jylle moet asseblief veld toe gaan, dat jylle gaan eiden, so vinnig as moontlik. Dan donderdag sal daar vergadering wees vir die atlete in sangperiode. Ons gaan die dirigente ook nou aankondig. Jylle sal dan asseblief, ek denk eerste pauze by meneer Strydom, hulle uitkom, hulle sal dan met jylle praat. En dan die Victrix en Victor Ledorum leders, as jylle jylle trofee het, meneer Depree gaan foto's neem, dat jylle net jylle foto's met die trofees gaan neem, en dan die trofees in my terugbring. En die deelname punte het ek nog nie verwerk nie, ek sal dit later doen in die week, maar ek het besluit, ek gaan een keer een maand, gaan ek vir julle die puntestand gee, van waar die huise le. Jy het gehoor, saterdag in ter huis skaak, so raak asseblief daar betrokke. Ek gaan nou net eers die Victrix en Victor Ledorums sy trofee uitdeel. Ek gaan vraag dat juffrou Nel net vir my die trofee so meneer Katske sal aangee, dat hy dit sal oorhandig. Ons begin met ons junior dogters. Onthou, hierdie word bepaal deur die aantal punte, en as daar enigszins gelyk op is, dan sal ons kyk hoeveel eerste plekke is daar. So in die derde plek het ons vir Jolien Redman, in die tweede plek Anoushka van Niekerk, en hierdie jaar 2023 se junior Victrix Ledorum is Kaitlyn Eberson. Kom Kaitlyn, waar is jy? Nou moet jy snel maak, want jy is nou een van ons briljante atlete. Kaitlyn het 1860 punte by mekaar gemaak. So, baie geluk Kaitlyn. En een groot glimlag vir allemaal. Draai om dat die skool vir jou weer lekker kan hande klap. Dan ons junior Victor Ledorum, in die derde plek is Leboom Tinyana, in die tweede plek Jordan Wella, en met een totaal van 2108 punte Keanu Nel. En ek moet sê, die senior dogters, Keanu het in teendeel, moet ek ook sê, 2 rekords verbeter. Dan, ek moet sê, die senior Victor Ledorum, Victrix Ledorum, ek was uit die veld uitgeslaan met die name, in die derde plek Natasha Botus, in die tweede plek Kylie van Niekerk, en in die eerste plek met 2063 punte Abigail Landsberg.
Die dominee het net vanochtend gepraat oor voorraad en ek weet Abigail het oor die vakantie gewerk en geoefen. Ons het altyd een gesegde gehad, hard work equals reward. En ek dink dit het nou vir jou terugbetaling gegee. En dan by ons seuns, in die derde plek, is Ruben Otto. In die tweede plek, die Nel, en net 3 punte bo hom, met 1941 punte, Jandre Els. Vir my teruggeen aan die einde. Onthou julle trofees moet terugkom na my toe, nadat julle foto geneem het met meneer De Pree daar buiten. Ons het 9 nuwe rekords gehad. Julle kan eers sit, dan sal ek die ander nou poep. By die dogters onder 1400 was Anushka van Niekerk. By die seuns onder 1400 Ferdi Landsberg. Die Kion Venter was ook een van die wat het verbeter het. By die dogters onder 17 3000 Natasha Botes. By die seuns onder 19 3000 Ruben Otto. Seuns onder 15 Keanu Nel. As ook die seuns onder 15 gewigstoot. Dogters onder 19 Spiesgooi Danai Botha. En dan dogters onder 14 gewigstoot Dominique Nel. Kom ons klap vir hulle lekker hande. Dan nou die oomblik waarvoor julle allemaal gewag het, is wie het gewen en wie het nie gewen nie. Die punte was regtig baie, baie naby. Daar was 40 punte tussen 1 en 3 en 2 punte tussen 2 en 3. So in die derde plek, die valke. In die tweede plek, met net 2 punte meer, die mambas. En in die eerste plek, die luiperds. Dan het ek ook die uitslaaf van die geesbeker. In die derde plek, die luiperds. Personeel, julle sal onthou wat het ek vrijdag in die personeelkamer gesê. In die tweede plek die mambas. En in die eerste plek die valke. Mooi, nou gaan ek gou die dirigente vir julle net voorstel. Daar gaan 2 stelle dirigente wees, omdat daar 1 of 2 van ons dirigente is wat rarig oulik is, het het hulle my arm so bykie gedraai, van hulle doen 1 of 2 atletiek items, so dat daar genoeg dirigente is, indien hulle gaan deelneem aan hulle items. So in geen volgorde nie, Isabella Lera, Mia Jansen van Vieren, Timmy Hogan, Noni Dioni, Jordan Mirits. Nou het hulle net vir my name gegee, maar is reg, julle sal weet wie is julle, Nicole, Danica, Justin, Deirdre, Hanrey, Zak, Crystal Lee en Jaden. Dit is julle dirigente, hulle gaan vanmorgen af met julle begin sing,
So julle beter julle stemmetjies reg kry. Kom ons klap weer vir hulle lekker hande. Dankie, en julle weet nou wat om te doen met die kinders, nie? Wil julle gou vir ons Oké, okay, as dit 'n konferensie gaan wees, dan gaan ek nie doen nie. Oké, okay, 1, 2, 3, daar gaat julle. Ja, oké, okay, julle kan gaan staan, want dan kan julle bly staan. Die rest van julle het nie nodig om te praat nie. Oké, okay, 1, 2, 3, dirigente. Dankie. Ok, ons gaan nou vir Bianca vra om vir ons die erekode te kom voorlees. Waar is julle maniere? As leerling van Hoërskool Florida onderneem ek om al my talente sodanig aan te wend dat ek God mag eer wat het al my toevertrou het in die volle vertroue dat hy beheer het oor elke mens, skool, volk en land. Getrou te wees aan die skool waarin ek opgeneem is, respek te toon aan die hoof, personeel en leerlinge waarmee ek in aanraking kom. Respek af te dwing met my houding teenoor andere, vriendelik, opvaardig en opreg te wees teenoor almal met wie ek in aanraking kom. Slegs my beste te lewer in elke aktiwiteit waarmee ek besig is en waarin my skool verteenwoordig. Erkenning te gee aan diegene wat hom of haar op 'n besondere wyse onderskei. Vergewingsindheid te wees teenoor persone wat my te na gekom het, opvaardig te wees teenoor mindere bevoorregtes en hul behoeftes. Eerlik en opreg te wees teenoor my meerdere gelykes en mindere. My weerhou van enigiets van my medemens kan kwets, skaad of verkleineer. Getrou te wees teenoor die volk, kerk en gemeenskap waartoe ek geroep is. Die land en volk waarin ek behoort, om altyd te streef na reinheid ten opsigte van my persoon, werk en gedagtes, sodat ek deel kan voel van 'n opgevoede gemeenskap.